Ek lees uit Spreuke 24 verse 1 tot 18. Moenie slegte mense beny nie. Moenie by hulle wil wees nie. Al waaroor hulle dink is geweld en al waaroor hulle praat is moeilikheid maak. Daar is verstand nodig om 'n huis te bou, insig om sy fondamente te lê, kennis om sy kamers te vul met allerlei kosbare en mooi goed. Dit is die wyse man wat sterk is, die een wat kennis het, wat werklik mag het. Jy maak oorlog na beraadslaging en die oorwinning kom deur baie raadgewers. Wysheid is bo 'n dwaase begrip. Hy kan dit nie waag om sy mond oop te maak waar leiers beraadslaag nie. Een wat beplan om kwaad te doen, kry die naam van 'n knoeier. 'n Dwaase geknoei loop op niks uit nie. Mense verafskuw 'n ligsinnige mens. As jy weifel op die dag van nood, is jy nie opgewasse daarvoor nie. Red die wat na hulle dood toe gesleep word, die wat val op pad is om doodgemaak te word, as jy nie keer nie. As jy sou sê, ons weet niks daarvan af nie, sal God wat die gedagtes toets, weet wat die waarheid is. Hy wat oor jou wag hou, hy weet en hy vergeld 'n mens vir wat hy gedoen het. Eet heuning, my seun, dit is lekker. Die stroop is soet in jou mond. So smaak die kennis, die wysheid ook. As jy die gekry het, het jy 'n toekoms en jou hoop sal nie ontneem word nie. Moenie soos 'n slegte mens die regverdige by sy huis gaan voorlê en sy woonplek verwoes nie. Al val die regverdige hoeveel keer, hy staan weer op, maar die goddeloses word deur rampe vernietig. Moet jy nie verheug oor jou vyand se val nie. Moenie juig wanneer hy ondergaan nie. Die Here sal sien wat jy doen en dit sal verkeerd wees in sy oë, en dan sal jou vyand nie verder straf nie.